Dit is 'n baie ou huis in Potchefstroom. Baie goed het al daar deur geloop ensovoorts. Ons gaan daartoe vir die Spookspotters reeks wat ons nou in die koerant gaan plaas. Wat basically ons joernaliste is wat so 'n bietjie in plekke gaan oorslaap en 'n bietjie rondkyk vir spooke. Ja, dit gaan baie interessant wees. Ons gaan daar oorslaap met kersse, die ligte alles afsit obviously en kyk of ons enige aktiwiteit kan ervaar en sien wat ons op die einde uitvind van die gebou en stories hoor van mense wat daar werk en al hierdie tipe goed. So ek sien nogals uit om by die Mystic Boer te gaan kyk of daar enige spooke rondwandel wanneer die deure toemaak en almal gaan huis toe na die kuier. Soos ek weet wat is dit? So ek het ding wat lyk my creepy. Sien. Wat al sien jy die dag? Lekker. Is hè? Niemand dood in die huis nie. Wat kan sê? Nie wat ek van weet nie. Nie onlangs nie. Ja. Nie onlangs nie. As ons, julle weet nie dalk soos waar was die slaapkamer, waar was die kombuis, daai dele. Luister jy glad nie? Nee. Ek is nie seker. Kyk hier so voor ons was dit daai Ja, ding by die skop aan. Okay, cool. Ek had het voor. Ek gaan my burger saam. Okay, guys. Ja, ek is nie my. Maar jy alleen rond. Jy bang vir die kat. Wie soek nog 'n kaart? Gaan moet jy het plus, né? Ons sit hier so in die ou bediende kamer van die huis. Ons het vir lank in die donkerte gesit. Dat is nogals eerie geweest op tye. Nie reg veel gebeur nie. Ek dink wat ons altyd wou uitfreak is die kraan wat dit so drup. Nou, Ja, hoor jy die kraan wat drup? ek weet nie of julle dit kan hoor op die video nie. Maar dit is baie weird. En Kevin se ore het toegeslaan. Ja, my ore het toegeslaan te kry ek hoendervleis. Maar dit is basically die eventvolste ding wat gebeur het. Ja, dis die ergste ding wat gebeur. En dit is net cool om te dink soos ek so 'n bediende is soos in die vroeë 1900s hier gebly het, soos lankal dood is en ek weet nie, dis weird. Ons het gehoor hierdie was die ICU. Dit was die ICU gewees. Want dit was eers 'n hospitaal vir dokters spreekkamers gewees hierso. Dit was ons hospitaal. Wat ja, blykbaar was dit 'n hospitaal gewees en hierdie spesifieke kamer was die ICU gewees. So blykbaar is hier baie mense dood in hierdie vertrek gewees. Ja. En ons het gesweer ons hoor dat almal soos hier buite vergader en toe gaan en dis niemand hierso nie. Ja, dit is net soos die bartender. Ek beloof ja, nee, toe ons buite toe gaan, toe staan nie iemand, enige iemand daar. O, daar's 'n spieël daar agter. Nou toe staan ek op. Wys die spieël, wys die Ja, spieël. wys vinnig gaan na die spieël toe. Nee. Konrad, jy moet die spieël wys, kom aan. Ja. Daai ding. Dis so scary, want toe kyk ek in die spieël en toe sien ek sy gesig. Dit was ek verstaan mens verwag nie dit nie. Dit freak jou heeltemal uit. Okay, ons was in die kombuis gewees. Ons het eers net 'n bietjie hierso in hierdie groter area gelê. Dit was nie baie eventvol nie. Want hierdie yskas maak altyd soos daai sagte. Wel, al wat weird was is dat die kap normaal baie gepiet. Ja. Ek het net altyd soos buite nie soos obvious soos tingles en stuff. Nou, En 'n flutter wat ek in my oor gehoor het. Niks nie. Maar toe ons skuif het na die ander ja, plek toe ons toe, was hierso. het iemand aan die wieg geruk. Ja. So ek weet nie of dit iemand lewend of dood is nie, maar dit klink so. Ja. Lank. Dit was nie freaky geweest, maar Ja. ek is pretty sure dis een van die ander mense wat mense kan vertrou nie. Na die mystiese ervaring, glo jy nou meer of minder in spooke? Wel, wat niks reg gebeur wat my reg evidence gegee het dat daar spooke in Mystic dwaal nie. Maar ek is nog oop vir veranderings. Ons sal moet sien as ons nou by die volgende plek kom. Miskien change ek daar my mind.